Wat 'n ontmoeting het jy daar met die Here gehad? Ja, so ek het regtig net gedink ek gaan aanhou stap, want ek het gevoel ek het lankal ophou lewe. Ek het asem gehaal, maar ek het stukkie vir stukkie ophou lewe. En ek was eintlik dood aan die binnekant. En 'n leemte gehad wat ek nie kon beskryf vir mense. Jy weet, in 'n leemte wat jou so jaag soos 'n beer elke dag is vernietigend. En ja, ek was baie determineerd, en ek het redelik, jy weet, vinnig begin stap in die see in en letterlik op my enkels. Toe voel dit asof my voete lood word. Dat ek letterlik nie 'n volgende tree kan gee En jy word nie. vasgehou. En dit voel of iets my vashou en dis soos 'n gietpoel, soos 'n standbeeld. Ek kan nie daar losbreek nie, weet, en ek dink dit was soos Paulus, dat hy hoef nie eers iets te sê nie, jy weet dis God, want niks anderste, daai teenwoordigheid sak so op my neer en ek weet nie of dit die teenwoordigheid was nie of ek net tot op die einde van myself gekom het, maar ek het net in daai water neergesak op my knieë en gesê, Here, die volgende golf wat oor my spoel, vat dit net. Vat net alles van my, stroop dit. Maar Here, U wil nie met myne nie, want ek weet nie wat ek doen nie. En toe daai volgende golf op my spoel en terugspoel, toe voel dit of die berge en dale wat op my skouers gesit het heeltemal wegval. En ja, ek het daar opgestaan en ek dink dis die dag wat ek eintlik gebore was en begin lewe het.